Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees vanmôre. Ons praat daarvan oor die Heilige Gees. Ons gaan nou die tyd in waar die uitstorting van die Heilige Gees, waar Jesus opgevaar het hemel toe, en toe het hy die belofte beloof van die Heilige Gees, die Gees van God. Dis God in ons, waar hy, soos die dag met Adam en Eva, het hy met Adam sy asem in die neus van Adam ingeblaas en hy het lewend geword en hy het God se Gees ontvang. So kan ons vandag ook God se Gees ontvang. Ons kan die volheid van God ontvang deur die belofte wat Jesus gedoen het en gesê, ek moet weggaan. Dis vir julle beter as ek weggaan, sodat julle die Gees van God in julle kan hê, soos Jesus die Gees van God in hom gehad het. En ons kan die volheid van God in ons hê deur sy krag en deur die Gees wat in ons werk. Maar ons moet nie dit ontvang en sê, okay, nou is ek 'n kind van God en ek is sy Gees. Ons moet dit laat werk. Ons moet dit laat lewe in ons en deur ons en laat God verheerlik word met die Gees van God wat deur ons werk. En ek lees vir ons graag vers uit Handelinge 2 vers 17 en dis net na die uitstorting van die Heilige Gees waar Petrus gepraat het. En hy sê, in die laaste dae spreek God, sal ek my Gees uitstort op alle vlees. En julle seuns en julle dogters sal profeteer en julle jong mense sal gesigte sien, julle ou mense sal drome droom. Dit is nie net om onsself te verryk nie. Dis nie net om onsself beter mens te maak nie. Nee, dis om God se koninkryk te laat groei hier op aarde. Omdat mense laat begin besef wie Jesus is en verkondig wie Jesus is en laat wonders en tekens kan volg met die Gees van God in ons. Ons kan so dormant wees en niks doen nie, maar met die volheid van God wat in ons leef en dit nie altyd besef nie. Ons moet werkend besig raak met die Gees van God. En ons moet gereeld God se teenwoordigheid vra en sê, lei my vandag. Lei my in die teenwoordigheid, lei my sodat ek vandag vir u 'n werktuig kan wees. Lei my dat u naam verheerlik kan word. Ons weet met Lazarus wat oorlede is en Jesus wat sê, ek het juis vertoef om te kom sodat julle hierdeur kan leer om te glo, maar ook dat die Vader hierdeur verheerlik kan word. Dat julle kan sien, maar selfs God se Gees kan die dooies uit die dood uit opwek. En dis die krag wat binne in jou leef. Dis die volheid van God wat in jou leef. Laat die Heilige Gees toe om deur jou te werk hierdie week. Laat die Heilige Gees toe om jou te lei hierdie week. Waar ook al jy gaan, wat ook al jy doen, dat sy Gees jou lei en laat ons kinders van God genoem word omdat ons deur God se Gees gelei word. Ek wil graag vir ons bid. Here, lei ons deur u Gees. Laat u Gees vir ons 'n werklikheid word en laat u Gees ons lei en laat ons sal gehoorsaam wees aan die stem van die Heilige Gees. Heilige Gees, wees u ons krag, ons sterkte en laat ons met vrymoedigheid die evangelie verkondig sodat lewens verander kan word en dat die koninkryk vorentoe kan gaan. Seën elkeen in hierdie week en ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen en mag jy 'n wonderlike week hê.